Nou iets wat my opgeval het, is hoeveel bewegings, organisasies, groeperings nou na vore kom en dan nou hierdie oorwinning eis. Dit was ons wat veroorsaak het dat die Amerikaners na kyk. Dis ons wat die aandag gefestig het op die pleidooie en dan besef ek maar net weer eens die inherente probleem en die onderliggende probleem in Suid-Afrika is die feit dat ons nog nie deur 'n smeltkroes gegaan het nie. Want wie is nou die regte groep? Wie het nou die reg om te onderhandel met Amerika? Baie vinnig was daar gesê, maar hierdie aanbod vir vlugtelingstatus word nou eensydig deur 'n groepering van die tafel afgewys, so asof hulle vir al die Afrikaners en vir al die boere praat.